Ek groet u hartlik. Hebreërs 4 vanaf vers 12 tot 13. Die woord van die Here dra krag en dit bring lewe. Ons het in hierdie dag 'n mooi woord nodig. 'n Woord nodig wat betekenis dra, woorde van bemoediging, 'n woord van opbouing, 'n woord wat sommer iets nuuts kom skep in jou hart, in jou gedagte, 'n woord wat lewe bring, soos Jesus dit gestel het in Johannes 6:63, dit bring lewe. 'n Woord wat kom skep uit iets wat alreeds dood is en lewe voortbring daar waar daar nie lewe was nie, en hoop bring daar waar hopeloosheid geseëvier het, en moed bring waar mens moedeloos word. En dis die woord van God wat omskep en herskep en opbou. En het ons nie nodig in hierdie dag mooi woorde van bemoediging, van aanmoediging in hierdie lewe nie. God se woord staan vas. Psalm 119, dis vas, dis lewe, dis ewig. My woorde, sê Jesus, sal nooit weggaan nie. Jesaja 55 skryf God se begeerte in sy hart oor sy woord soos volg: My woord gaan uit en dit bring lewe. Antwoord, dit kan nie ledig, dit kan nie na my toe terugkeer sonder dat dit gaan vervul het waarvoor ek dit uitgestuur het nie. God het oor jou lewe gespreek. Kosbare woorde, kragwoorde, lewende woorde oor jou lewe, om dit waar te maak en in vervulling te bring dit waarop jy wag. Mooi woorde, bemoedigende woorde, kosbare woorde, God se woorde vanmôre oor jou lewe en in jou hart. Bewaar hulle in u woord, wil ek vanmôre bid, want die woord is die waarheid en in hierdie waarheid is die lewe en sal hulle lewe tot in ewigheid. Die Here seën u.